Hierdie is darm nie die 10de take nie, né? Nee, hier is die eerste Hier tyd. is die reguit take. Ja. Alright, hier gaan ons. Ja, so wil ek 'n bietjie vertel oor die song. Ek weet nie eintlik wat die history van die song is nie. So, jy kan ons 'n bietjie vertel van wat dit is voor jy hom begin. Die song gaan oor die dood. En daar is nie eens 'n mooier way om dit te sê nie, is om aan iemand af te staan in die dood en met daai, vir almal wat al iemand verloor het wat baie naby is aan jou, daai, jy's, wat noem jy dit wat in daai huis hang na die tyd. So dit is baie donker, dis baie donker, maar dis daai om deur dit te werk en deur dit te kom en jy soek na daai persoon, jy hoor nog die stem, jy ruik nog die reuke en dis net nie meer daar nie, dis amper daai absolute melankolie. En so ja, dis die kort van dit en dit is half oor 'n motorfietsongeluk. So om iemand daaraan af te gee. So Stroop soet saggies in die môre uur, gebreekte vingers op die klavier, die kers se skadu dans teen die muur vir my. Gekraakte glas en 'n huisterperd, die ambulans se sirene werk in die agtergrond soos 'n simfonie. Want ek's verlore as jy nie by my is. Soos 'n spook in my drome sien ek jou gesig. In die middernag voel ek tuis, vreemde geluide hier deur die huis, en ek vra in elke spieël om my te wys. Ek probeer alweer die bloed afwas, maar soos 'n kunstenaar met 'n oliekwas vind ek melankolie op my matras oor jou. Want ek's verlore as jy nie by my is. Soos 'n spook in my drome sien ek jou gesig.